Die intellektuele manier. Matteus 13 verse 51 en 52 sê: "Verstaan julle al hierdie dinge?" "Ja," het hulle geantwoord, en hy het vir hulle gesê: "Daarom is elke skrifkenner wat 'n leerling in die koninkryk van die hemele geword het, soos 'n huiseienaar wat nuwe en ou dinge uit sy skatkamer haal." Omdat ons van nature van mekaar verskil, neig ons na verskillende maniere om te bid. Verskeie sulke benaderings tot geloof en gebed is al onderskei. Een van hulle is deur die intellek en studie. Sommige mense wil dinge verstaan. Hulle lees die agtergrond van die verse wat hulle lees, maak opsommings in hulle skryfboek en kruisverwysings in hulle Bybel. Hulle onderstreep in verskillende kleure. Hulle lees geestelike boeke. Hulle stiltetyd volg 'n program. As hulle bid, is dit goed geformuleerde gebede. Hulle is opreg om meer van die Here te leer en geestelik te groei. Wel, dis wonderlik. Jesus sê die skrifkenners in die koninkryk sal kosbare ou en nuwe skatte in die woord ontdek. Sulke mense kan nou weer vir ons oor die skrif leer. As hierdie manier jou manier is, dankie. Kom ons bid saam. Vader, ek geniet dit om u woord te bestudeer. Ek wil u dinge verstaan. Help my egter om nie net met die verstand besig te wees nie, maar daadwerklik en prakties Christen te wees in my verhoudings, meelewing en diensbaarheid. Amen. Die Here seën jou.